Ek het 'n pragtige boodskap wat ek wil deel met die mense wat nie lekker voel in hulle lewens nie en wat voel hulle is moeg van die lewe en alles. Ek wil vir julle sê, ja, die lewe is nie maklik nie, ek verstaan, maar Jesus is by julle. Hoor, Jesus is by julle en maak nie saak wat julle deurgaan nie, hy gaan julle help met alles. Hy gaan julle help en hy gaan julle elke liewe dag oplig en seën en beskerm en ja, hy sal elke liewe dag by julle wees. Hy sal julle nie eers verlaat vir 1 sekond nie. Hy is daar, maak nie saak wat julle deurgaan nie. OK. Dit is my bemoedigende boodskap vandag aan julle, omdat ek lief is vir julle en omdat ek omgee vir julle. En ek wil hê julle moet weet dat in julle situasies wat julle deurgaan, wat nie baie goeie situasies is nie, kyk altyd net op na hom. Bid en vra vir hom vir hulp en alles, en hy sal julle altyd help. Hy is altyd daar vir julle. OK, julle is nooit alleen nie. Jesus is baie lief vir julle. Jesus Christus, Yeshua, en hy gee om vir julle. Julle is sy kinders, hoor. Julle is sy kinders. En as julle ooit enigstens genesing ook nodig het, kan julle net vir hom bid en vir hom vra. Hy sal aan julle raak en hy sal julle volkome genees, herstel en gesond maak. Want dis presies wat hy doen. Hy is 'n God vol met liefde en deernis. Hy sal dit altyd vir ons doen, altyd. Hy sal altyd vir ons help en hy sal altyd, wanneer ons genesing nodig het, hy sal vir ons gesond maak en geseënd maak en hy sal ons seën elke liewe dag met baie vreugde, vrede, hemelse krag, goedheid, guns, genade en seëninge. En hy sal ons ook elke liewe dag beskerm. Hy sal ons toemaak met sy rein heilige vleuels van sy hemelse beskerming. Dit is die God wat hy is. Hy is so liefdevol en hy gee so om vir sy kinders. So moenie julle worry nie. Moenie julle ooit oor enige ding worry nie. Dit het ook in die Bybel gesê dat mens moenie ooit oor enige iets worry nie, want Jesus is altyd by mens, hy is altyd daar en hy gaan ons nooit eers verlaat vir 1 sekond nie. Hy het ons beloof al 2000 jaar gelede dat hy gaan ons nooit ooit verlaat nie. Hy is altyd by ons en ons kan altyd na hom toe kyk. En wanneer ons hulp nodig het en beskerming en genesing en alles, en wanneer ons ook bemoediging nodig het, hy kan ons ook bemoedig. Hy kan ook mense gebruik om julle te bemoedig, en hy kan ook self vir 'n mens mooi bemoedig met baie liefde en deernis. OK, Jesus is 'n wonderlike God. En hy is baie lief vir ons en hy gee baie om vir ons. Ek wil julle moet dit weet. Julle is baie spesiaal vir hom in sy oë en julle, ja, en hy gaan julle nooit ooit verlaat nie. Hy is altyd daar vir julle. OK? En ja, so mag julle geseënd wees in die naam van Jesus. Ek is baie lief vir julle, julle is my goeie vriende. Net soos wat julle spesiaal is in sy oë, is julle ook baie spesiaal vir my. Ek is julle goeie vriend en julle goeie broer in Christus, wat altyd hier is om vir julle te bemoedig en om julle te help, my goeie vriende. Julle is so kosbaar vir my, hoor. Elke een van julle is kosbaar vir my en vir die Here. En die Here is baie lief vir julle, baie, baie, baie. Julle weet nie eers hoe lief hy is vir julle en vir ons almal nie. Hy het vir ons kom sterf op die kruis ook, 2000 jaar gelede, om ons te red van ons sondes. Dit is hoe lief hy is vir ons elkeen. So ja, dit is een ding wat ons verseker kan weet. Hy het dit alles gedoen vir ons, hy het vir ons gesuffer op die kruis. So ek wil hê, Dat julle moet weet, Jesus is baie lief vir julle. Julle is sy kosbare kinders en hy sal altyd daar wees om vir julle te help. En ek bid dat net goedheid en guns julle sal volg al die dae van julle lewens en dat alles sal goed gaan met julle en julle families. Ek bid dat Jesus julle sal beskerm, dat hy julle sal toemaak met sy rein heilige vleuels van sy hemelse beskerming. En ek bid dat julle sal altyd weet en verstaan dat hy julle nooit ooit sal verlaat nie en hy is baie lief vir julle. Ok my vriende, baie dankie dat julle na hierdie video gekyk het. Ek hoop hierdie boodskap was baie mooi en bemoedigend vir julle. En ek sien julle in die volgende video. Totsiens.